Basjan lê eendag so op sy maag en hy skop met sy voete so plips plips in die water. Hy oefen sy swemskoppe soos wat Parapiet hom geleer het om te doen. Dis nogals moeilik, maar Basjan probeer sy bes. Hy wil mos graag slim wees en hy dink, as Parapiet dit kan doen, dan lyk het so makkelijk. Maar Parapiet se agterpote is lank en dit lyk of hulle na enige kant toe kan knak. Skielik hoor Basjan iemand lank en diep sug, sodat hy sommer dadelik op om sy swemskoppe te oefen en hy kyk op. Op die hoogste klip, die verste een van die water af, lê Tandmuis. Ag, vig hy weer, soos of die hele aardbol op sy skouers druk. Hallo Tandmuis, is jy nie bang om Karel se hond vang jou nie? Ag, soos ek vandag voel, sal ek tog nie 'n lekker happie vir rommel wees nie. Sekere bitter smaak in sy mond sit. O, hoekom? Is jy siek? Nee, ek is moeg. Basjan klim rats op die klippe en gaan sit langs Tandmuis wat sy kop tussen sy voorpote laat sak. Ek het nie geweet om moeg te wees is 'n siekte nie, sê Basjan verwonderd. Hy kyk na die waterpoel daar onderkant en dink hoeveel maal hy al moeg was na sy swemlesse. Nee man, waar val jy nou uit? Basjan trek sy kop tussen sy skouers in as hy hoor hoe Basta Tandmuis se stem klink. Ek is moeg, want daardie kind in nommer 9 wissel sommer sonder ophou. Basjan draai sy oë in Tandmuis se rigting. Ek het nie die ken nie die kindertjie se nommer 9 nie. Ag, Tandmuis kyk na sy snorbaarde wat hy so liggies roer voordat hy weer praat. Dis klein Bertie. Hy is nou 6 jaar oud, maar pliks soos wat hy en sy sussie gewissel het, maar nee, hy staan en wissel nou sommer 2 tande binne 1 week. Ek is moeg. Hoe moet ek hierdie reise so kort na mekaar aanpak? Hoe wissel Bertie sy tande, Tandmuis? Ag land, weet jy dan niks? Nee, Basjan sit doodstil en kyk net stip voor hom uit. Al dinge wat ek weet is om, ag ek weet, dis om my erkiepeel vast te hou, jy het my al vertel. Erkiekorrel, sê Basjan sag. Die weet dinge sit in die erkiekorrel, ag wat ook al. As ek nie elke keer so alleen hoef te gaan nie, dan sal het ook nie so erg gewees het nie. Waarheen? Na die kindertjie in nommer 9. Nee, kindertjie nie, Basjan, dis 'n kindjie. En ja, na die kindertjie in nommer 9. Basjan sit doodstil langs Tandmuis op die klip. Och, vif, Tandmuis. En Basjan lig sy kop 'n eentjie tussen sy skouers uit. Kan ek nie saam met jou gaan nie? Ek was nog nooit in 'n mensehuis nie. Tandmuis wikkel eers sy pink snoet so 'n bietjie en dan kyk hy na Basjan. Ek skat ek sal nogal kan werk as jy saam gaan. Jy kan ons baie saggies beweeg, né Basjan? O ja, ek kan. En om Tandmuis presies te wys hoe saggies hy kan beweeg, spring Basjan op en hardloop 'n paar draai om die klip. No, skreeu Tandmuis. Jy sal sommer my ster seermaak as jy so op hom trap, man. Ons is Tandmuis. Basjan steek net daar in sy spore vas en kyk bekommerd na Tandmuis se ster. Hy hou albei sy hande voor sy mond, saamgeslaan en sy oë so groot soos volmane. Wanneer gaan ons? Of gaan ons nou nie meer nie? Is jou ster te seer. Een seerster, of wat? Wat sal nou help? As die tandekoning die kindertjie sy tande wil hê, kan ons Tandmuisie nie vol verskonings wil staan en weet nie. Hy knip sy een oog toe en korrel in die lug op. Die son is al amper onder en die reis is lank.
Ek skat ons sal maar nou in die pad moet val. Hoe lekker! En Basjan sy nek rek sommer so en, en hy vryf sy handjes teen mekaar. Nou, waar is my rugsak? Die tanne koning se geldie vir Bertie en sy tante is daarin, so ons moet dit nie vergeet nie. Basjan kry die akkerdop rugsak waar het onder een oorhangende varingblaar lê en die twee begin met hulle reis. Tandmuis dink nog hy gee die pas aan, toe hardloop Basjan sommer van pure opgewondenheid, sommer sulke wilde draaie om hom. Waar die gras 'n bietjie langer word, swaai sulke ente aan die spriete rond. Jy gaan nog moeg word, jy moet jou kragte spaar, waarskie Tandmuis. Hoekom gee die tanne koning 'n geldjie vir Bertie se tand, Tandmuis? Die tanne koning is baie bly as die kindertjies vir hom gesonde blinkmelk tande stuur. Hoekom Tandmuis? As die koning baie lief vir melk. En hoekom drink die kinders nie self, die kindertjies nie self sy tande se melk nie? Ag, liewe land, Basjan, waar val jy toch uit? Mense kindertjies kry 'n stel melktande wat hulle wissel. Hulle verloor hulle melktande as hulle nie meer fyn melk en fyn kosse hoef te eet nie, dan wissel hulle die tande. Hoekom sê jy mense kindertjies so snaaks, Tandmuis? Omdat jy alweer van kindertjie praat, Basjan. Vir 'n rukkie loop Basjan doodstil agter Tandmuis aan. Hy draai net sy oë om hom te sien wat rondom hulle aangaan en hy hou sy kop so tussen sy skouertjies ingesak. Hulle loop 'n ver en tussen die gras deur en dan kom hulle by 'n stuk grond met hoë plante. Dit laat Basjan nogal baie aan die bedding in die hoek van hom Karel se erf dink waar hy en al die ander skaduvolkies gedurende die warm maande bly. Tandmuis ken al die maklike paadjies en wanneer hulle iemand teekom, ken hulle ook vir hom. Kor, naand, Tandmuis, groep 'n duif vanuit die boomtakke. Naand duif, hoe gaan dit met die kindkleintjies? Baie goed, hulle gaan môre op hulle eerste vlug. En soos wat hulle verder reis, sak die son en het word het al donkerder om hulle. Waarom hou die tande koning van die kindertjies se melk tande, Tandmuis? Vra Basjan weer as hy al sy moed by mekaar geskraap het. Die tande koning bou vir die vee koningin die mooiste, blinkste kasteel van die tandjies. En wat maak hy as die tand kindertjies se tande nie so blink en gesond is nie? Net gewoon kindertjies, Basjan, kindertjies. As hy sien dat die kindjies se tande nie mooi versorg is nie, stuur hy 'n leermag soldate uit om die manne met die pikke se koninkryk te gaan aanval. Wie is die? Basjan se stem raak sommer so laag van benoudheid as hy stadig vra, manne met die pikke. Hulle is krom lelike goetertjies met groen broeke en rooi hemde. Hulle dra elkeen 'n pik oor die skouer en rugsakke soos ek. Hulle hou van kindertjies wat nie gereeld hulle tande borsel nie. En wanneer 'n mens sy tande skoon maak nie, veral as hy baie lekkers geëet het, dan raak sy tande sleg. En met hulle pikke kap die mannetjies met die pikke dan klein stukkies van die tande af en gooi dit in hulle rugsakke. Basjan trek sy asem in en vou sy ander hande om sy kop. Dis vreeslik. Skielik stop Tandmuis viervoetig vas. Nou ja, Basjan, hier kom ons nou by die moeilikste deel van ons reis. Ons moet nou met daardie ronde geetpyp tot bo op die dak klim. Basjan kyk na die lang wit pyp wat Tandmuis van praat en hy sluk amper sy asem in. Die pyp raak so hoog in die lug dat hy byna sy nek moet afknak om tot bo te sien. O, gonnaatjie, sê Basjan, en hy wens hy kan aan 'n liedjie dink. Miskien sal dit hom help om sy bonsende hartjie tot bedaring te bring.